My naam is Errol van der Byl. Ek bly hier in Blikkiesdorp. Ek is besig met die Blikkiesdorp United Football Club. My divisies is van 9 jaar oud af, 9, 11, 13, 15, 17. Dan het ek die First Division en die Premier Side. Actually, my visie is vir hulle meestal is net om die kinders van die straat af te kry. Maar bokant dit is dat as ek dit kan regkry, dan sou ek eendag like om op die PSL te kom met die kleintjies wat ek nou train, en as hulle opgroei, dit het hang van hulle af. Maar hy is my visie actually om hulle daar te kry. 2009 het ons begin en so aangegaan met die kinders. Hier daarom ietsie gekry en daar ietsie gekry. Toe so laat ons kan kom tot waar ons nou vandag is. En het is 'n plesier om saam met die kinders besig te wees. Almal wat hier speel is eintlik SAFA geregistreer. Want hulle is eintlik die kinders wat vir my maak om verder aan te gaan met die lewe. Soos u kan sien, ek is disabled, ek is in 'n wheelchair, maar die kinders wat ek onderrig, nee, hulle luister na my as u laat hulle sien ek is in 'n wheelchair of wat nie, want ek sit net langs die veld, dan sit ek met my fluitjie en blaas en enige ding wat hulle verkeerd gedoen het, as ek kom, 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 en sit vir hulle bietjie reg, sit vir hulle in orde, maar verder gaan die dag deur. Intercape help ons actually baie, want ons grootste probleem is transport. Soos u sien hoe ver dit is van Blikkiesdorp Delft af tot hier in Heideveld. So as jy nie transport het nie, sal jy dit nooit kan maak. Nooit in ewigheid nie. Jou drome val sommer in die eerste dag plat. So vir my is ek baie dankbaar, nommer 1, moet ek sê, in behalwe van die kinders en vir die ding wat ek doen, dit gee my nog meer krag dat ek meer kinders moet oplei en vorentoe moet kyk en die droom laat waarkom van my en die kinders.